Donderdagoggend begin met mistige toestande oor die ooste van die land met ligtreën moontlik die oggend rondom die oostelike plateaurand. Van oornag tot donderdagoggend is stormweer ook moontlik oor dele van die Karoo en die Wes-Kaap. Teen die middag is enkele tot verspreide reën- en donderbuie moontlik oor dele van die Kaap-provinsies wat selfs oor die ooskus kan beweeg teen die aand. Nou, ons kan daai verspreide donderbuie sien wat ons trek oor die suidoostelike gedeeltes van die Noord-Kaap waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir hewige donderbuie. Dit sal ook verspreid wees oor dele van die Karoo, die noorde en die ooste van die Oos-Kaap en later ook verspreid raak oor die Ooskus met enkele donderbuie wat so ver suidwes sal strek as naby aan Kaapstad en oor die Suidkus. Enkele donderbuie moontlik oor die noorde van die Noord-Kaap en die suide van die Vrystaat met oggend ligte reën soos genoem rondom die oostelike plateaurand. Noordoostewinde winde waai fris langs die kus van KwaZulu-Natal met noordwestewinde wat fris sal waai oor dele van die Kaap-provinsies en die Vrystaat, andersins ligte winde oor die res van die land. In die Wes-Kaap is dit nog 'n warm middag met temperature in die lae tot middel 30, 36 in Klein Willem, 30 die middag in Kaapstad. 'n Skraal kans dat donderbuie kan beweeg oor die kusgebiede met enkele donderbuie wat na die warm dag sal opsteek oor die binneland rondom die Wynlande, die Oeverberg, sowel as die Karoo, die Klein Karoo en later ook sal beweeg oor die tuinroete waar dit 'n warm middag sal wees met 28 die middag in George en 27 in Plettenberg Bay. Verspreide reën en donderbuie is ook moontlik oor die Karoo, die noorde en ooste van die Oos-Kaap. Dit sal later ook verspreid raak oor die Ooskus na 'n warm middag met 28 in Oos-London en 30 in Port St Johns. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal, later gedeeltelik bewolk en warm. Slegs enkele buie hier rondom Kokstad met noordoostewinde wat fris waai oor die kusgebiede, 30 die middag in Pietermaritzburg. Aanvanklik mistig oor dele van Mpumalanga, later gedeeltelik bewolk oor die Hoëveld waar temperature die middel 20s bereik. Misreën aanvanklik rondom die oostelike plateaurand, later temperature in die hoë 20s. 'n Misreentjie is ook die oggend moontlik oor die oostelike plateaurand in Limpopo met mistige toestande aanvanklik, later gedeeltelik bewolk en warm met temperature in die hoë 20s. 'n Droë dag vir Noordwes met gedeeltelik bewolkte tot bewolkte toestande, temperature is rondom die middel 20s met 25 in Potchefstroom. In die Noord-Kaap sal dit warm wees in die weste met gedeeltelik bewolkte toestande, 30 die middag in Springbok, slegs enkele buie hier oor die westelike gedeeltes wat verspreid sal raak in die suidooste waar dit ook koel is met 22 in De Aar. Enkele donderbuie is moontlik oor die suide van die Vrystaat, aanvanklik mistig in die ooste, andersins gedeeltelik bewolk en matig met temperature in die middel 20s. 'n Droë dag vir Gauteng met gedeeltelik bewolkte toestande, 25 in Johannesburg en 27 in Pretoria. In ons buurland Namibië is verspreide donderbuie moontlik oor die suidelike binneland waar dit ook warm is, 31 die middag in Noordrits, 35 in Walvis Bay met hierdie noordoostewinde wat fris sal waai oor die noordelike en oostelike gebiede. Dan teen Vrydagoggend sien ons mistige toestande oor die sentrale gedeeltes van die land. Enkele donderbuie sal strek oor dele van die Karoo en later in KwaZulu-Natal. Dan het ons 'n styl boligdrog wat die land nader en oornag tot Saterdagoggend swaar reën sal bring wat sal strek hier oor die westelike gedeeltes van die land en stadig ooswaarts sal versprei deur die dag Saterdag. Dit sal ook koel tot koud wees onder hierdie reën en donderbuie, maar swaar reën is moontlik soos ek genoem het, so hou ons blaaie dop vir meer inligting oor die swaar reën en wees op die uitkyk vir enige waarskuwings wat uitgereik word deur die weerdiens. Alles al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens by gunsteling weerdiens.